Goeiedag vriende, baie welkom by ons tweede maand in ons disipelskap proses hierdie jaar waar ons fokus op 1 Korintiërs 13. Natuurlik met die 2 Korintiërs briewe so in die agtergrond. 1 Korintiërs 13, die hoofstuk oor die liefde. Hoekom fokus ons hierop? Onthou jy ons het verlede jaar baie gekuier oor die heerlikheid van Jesus, sy heerskappy, sy teenwoordigheid. Jesus is die Christus. His glory, our story. Ons lewens draai om Jesus en God se koninkryk. Maar hoe lyk dit in die praktyk? Marked by his glory, known by his love. Dis hoekom ons fokus op 1 Korintiërs 13. En as ek aan disipelskap dink en dan die liefde, dan gaan my gedagtes altyd terug na 'n boekie wat ek gelees het. Ek dink dit was hier in die laat 80s. Johan Carlos Ortiz, briljante spreker, briljante skrywer. Hy vertel hoe hy as 'n pastoor beroep word na 'n nuwe gemeente toe. En in hierdie gemeente preek hy nou die Sondagoggend sy eerste preek en preek oor disipelskap. Jesus wat sê, hieraan sal die wêreld weet dat julle my disipels is, aan die liefde wat julle vir mekaar het. Die aand preek hy presies dieselfde preek. Van die mense wat nou die oggend af was nie baie opgewonde, maar die aand is daar mense wat nou die oggend af was en hulle kyk om met sulke vraagtekens in hulle oë. Die volgende Sondagoggend preek hy presies dieselfde preek. En die ouderlinge na die diens kom na hom toe en jy kan sien, hy sê jy kan sien hulle dink hulle het 'n groot fout gemaak. Hulle vra hom, hoekom het nou 3 dienste gelei, al 3 keer presies dieselfde preek? En hy sê vir hulle, maar dis baie eenvoudig. Sodra ons hierdie een begin doen, kan ons aangaan na die volgende een toe. Was my so treffend, dit het my al die jare bygebly, dat wanneer dit kom by liefde, is dit nie iets wat ons weet nie. Dis iets wat ons word. Dis wat disipelskap is. Jy leer nie om iets te weet nie, jy leer om iets te word. En in dit is herhaling 'n baie belangrike ding. Want as dit net gaan oor weet, dan kan jy miskien 1 of 2 keer herhaal en is van, okay, ek weet dit, kom ons gaan aan. Maar herhaling help jou en my om te onthou, dit gaan nie oor weet nie. Dit gaan oor word. En dis hoekom ons hierdie hele jaar fokus op 1 Korintiërs 13. Voordat ons vandag dan nou aangaan met die gedig, wil ek jou uitnooi om iets te hoor wat Paulus skryf net in die hoofstuk voor 1 Korintiërs 13 oor die werking van die Heilige Gees. Jy onthou mos nou, 1 Korintiërs 12 begin en die gemeente het 'n klomp vrae gehad oor die gawes van die Heilige Gees. Paulus maak 'n deel van 'n groter gesprek, die werkinge van die Gees. Party vertalings laat dit klink asof Paulus net praat oor die gawes van die Heilige Gees, maar hy doen nie. Die boodskap parafraseer dit nogal mooi en ek dink dis baie akkuraat. My liewe vriende, nou wil ek met julle praat oor die verskillende maniere waarop die Gees in ons werk. En die eerste ding wat hy uitlig van die werking van die Gees, vers 3, niemand kan sê Jesus is die Here behalwe deur die Gees nie. As jy in Jesus glo, is dit omdat die Gees in jou woon en werk. Ek hoop jy weet dit, en as jy dit nie besef nie, man, dan herhaal ons dit nou maar elke keer. Dis okay. Dis okay. Jy word bewoon deur die werking van die Heilige Gees in jou. Hy's aan die werk en dis hoekom jy glo. Maar nou wil ek jou uitnooi om te hoor hoe skryf Paulus oor die werking van die Gees. Een en dieselfde Gees bewerkstellig al hierdie dinge, skryf hy in vers 11. Maar hy gebruik 'n baie interessante woordjie. Ons sou daai woordjie vertaal het met energize. Interessant, net 'n paar verse voor het gebruik hy dieselfde woordjie. Daar's 'n verskeidenheid van aktiwiteite, maar dit is dieselfde God wat al hierdie dinge in almal bewerk. Energize. Kan ek jou uitnooi om te dink oor die krag van die Heilige Gees wat soos energie is. Woon klaar in jou, werk klaar in jou, dis hoekom jy in Jesus glo. Dis daai energie wat die geloof geskep het. Kan jy 'n bietjie aan dit dink? Die inwoning en die werking van die Heilige Gees. Hoekom? Hoekom woon hy en werk hy in ons? Onthou jy, ons het gesels oor Korinthe as 'n kolonie van die Romeinse Ryk. Baie lande in die Romeinse Ryk, groot empire.
Daarom het hulle sekere stede en streke strategies gekies, sodat dit stede kan wees en streke waar die kultuur van die Romeinse Empire uitgebeeld kan word. Korinthe is 'n hawestad. Baie mense reis deur daai stad. Nou beeld hulle die kultuur daar uit, sodat mense kan onthou, o ja, ons is in die Roman Empire. Die keiser is die Here. Een van die maniere wat hulle dit uitgebeeld het, was met beelde, standbeelde. Standbeelde van die gode wat aanbid is in daai stad en baie standbeelde van die keiser. So as iemand deur daai stad gereis het, dan het hulle dadelik besef, o ja, die keiser, hy is die koning van al die konings, al die lande. En hy heers met die volmag van hierdie gode. En die mense in daai kolonies wat voorgeloop het, hulle was die uitgesoektes. Hulle het voorgeloop om hierdie kultuur van die Romeinse ryk. Wat is kultuur? Kultuur is dis hoe ons dinge doen hier. Om dit te vestig, die boustyl, die kuns, die politiek, die ekonomie, al daai goed, die kultuur van die Romeinse ryk, die mense wat voorgeloop het, is die Ecclesia genoem, die uitgeroeptes, uitgesoektes. Onthou ons het hieroor gesels. Nou hoor gou. Paulus kies spesifieke woorde om te beskryf wat God aan die doen is. Hy bewerkstellig, hy energize. Wat energize hy? Onthou ons het hieroor gesels, 1 Korintiërs 1 vers 2. Hy skryf aan die gemeente, die Ecclesia van God. In Korinthe, wat in Christus Jesus geheilig is deur God, geroepe heiliges. Okay, so ons is die gemeente in die tuinroete. Ons is die Ecclesia. Wat beteken dit? Beteken ons verteenwoordig nou God se koninkryk en die kultuur van sy koninkryk. Dis wat ons hier moet vestig. Dis ons roeping. Ons moet die koninkryk waarvan Jesus koning is. Hy's koning van alles, klaar. Maar die tipe koninkryk wat Jesus bring, dit word ons geroep om te vestig. Ons is sy Ecclesia. En die beelde, onthou jy wat Paulus skryf 1 Korintiërs 12, want soos die liggaam 'n eenheid is, maar uit baie ledemate bestaan, en al die ledemate van die liggaam, alhoewel hulle baie is, een liggaam vorm, so is dit ook met Christus. En ons is tog almal deur een gees in een liggaam gedoop, Jode of Grieke, slawe of vrymense. Wat sê Paulus? God het mense gekies, en hy het hulle geroep as sy Ecclesia, die mense wat sy koninkryk se kultuur vestig. God het ook 'n beeld geskep, 'n liggaam. Maar dis nie 'n dooie standbeeld nie. Dis 'n liggaam, dis 'n lewende organisme wat bestaan uit elke een wat in Jesus glo. Ons is aan mekaar verbind. Dis wat die Gees geskep het. En vriende, ek wil jou uitnooi om te hoor, dieselfde Heilige Gees krag, energie, wat in Paulus gewerk het, en hy moes nou beskryf, wat is God aan die doen in hierdie wêreld, en hy kies hierdie woorde, wat uit die Romeinse Empire uitkom, Ecclesia, daai selfe energie is in ons aan die werk, dis wie ons is. In Christus is ons God se Ecclesia, daai krag woon klaar in jou. So as jy hierdie woorde en hierdie betekenis kan verstaan, dan kan daai krag jou in staat stel, daai energie jou in staat stel, my in staat stel, sodat ons saam hierdie roeping kan uitleef. Ons is die liggaam, dis 'n beeld, maar dis 'n lewende beeld. So hoe ons met mekaar lewe, aan die liefde wat julle vir mekaar het, wys ons iets in hierdie wêreld. Wat wys ons? Ons wys dat Jesus eintlik koning is, en ons vestig nou Jesus se koninkryk se kultuur, oral waar hy klaar koning is, oral deur die tuinroete. Maar daai energie is klaar in jou aan die werk. As jy glo Jesus is die Here, jy bely Jesus, is daai energie klaar in jou aan die werk. En ek wonder, hoe verander dit my en jou perspektief? Hoe lyk die kultuur van die koninkryk in Korintiërs 13? Hoe lyk dit as mense Jesus uitbeeld in Korintiërs 13? Maar die energie is klaar in jou aan die werk. Ek wonder, hoe verander dit my en jou persepsie
En ek wil uitnooi, laat ons so 'n bietjie nou die video pause en hier oor dink. Hoekom sal Paulus vir ons wil skryf wie ons is in Christus? Want ek en jy het 'n verantwoordelikheid, ons het 'n roeping. Ons moet nou deelneem aan hierdie eklesia, aan hierdie liggaam. Ons elke een het 'n verantwoordelikheid. Ja, ons is saam, maar ons elke lid het 'n verantwoordelikheid. Maar die energie om daai verantwoordelikheid op te tel, te leer en dit te leef, woon klaar in jou en werk klaar in jou deur die Heilige Gees. Hoe verander dit jou persepsie oor hierdie roeping om eklesia van God te wees, die liggaam van Christus? Hoe verander dit? Wat kom by jou op as jy daaroor dink? As jy besef met daai selfe energie wat gemaak het dat Paulus hierdie woorde skryf. En daai selfe energie wat daai liggaam geskep het reg aan die begin. Daai selfe energie deur wie God mense roep om sy eklesia te wees, is nou klaar in jou aan die werk. Wat kom by jou op as jy hier aandink? Kom ons pause die video, want draai ons na een ander persoon toe en ons deel net wat by ons opkom. Is dit 'n gedagte, miskien 'n emosie, miskien 'n vraag, miskien net 'n prentjie. Kom ons stop pause die video en ons deel met mekaar en dan gesels ons verder. So as ons dan gaan na Korintiërs 13 toe, die gedig, dan onthou ons mos dat die gemeente het geredeneer oor allerhande gawes. Watter gawes is die belangrikste? 10-10-1, omdat hulle mekaar met mekaar vergelyk het en gedink het, okay, wie is nou eintlik die geestelikste onder ons? Dis energie van die Gees wat daai gawes werk. Maar jy kan die energie van die Gees vat en vir dinge gebruik waarvoor dit nie bedoel is. Hoe skokkend is dit? Daar's verdeeldheid. Daar is 'n misbruik van vryheid. Daar is mense in die gemeente wat ander mense minag, lyk of dit die rykes was wat die armes minag het. Daar's al hierdie vergelyking met mekaar. Die Gees werk gawes, maar mense gebruik dit vir iets waarvoor die Gees nie bedoel het nie. Waarvoor het die Gees die gawes bedoel? Die liggaam wat opgebou moet word, die groei in liefde. En dis hoekom Paulus hierdie gedig begin met amper 'n bietjie van 'n skok. Ons het mos daaroor gesels laas, onthou jy? Hy wil ons skok, want hy wil eintlik vir ons wys, die groei was in 'n verkeerde rigting op pad. Hy is soos 'n ouer, toe hy die nuus kry van hoe die gemeente groei, is hy soos 'n ouer wat bekommerd is oor die kind se ontwikkeling. Dis nie reg nie. Dis hoekom hy hierdie lang brief skryf. Hy wil die gemeente skok en 'n bietjie skok om te besef, okay, ons moet aanpas. Kom ons gebruik weer die beeld van energie. Ons moet die vloei van die energie wat klaar in ons werk, ons moet in daai vloei inkom, ons moet in lyn kom met wat die Gees se vloei is. Hoekom werk die Gees al hierdie dinge? Hy het 'n doel. Onthou jy, dis mos hoe Paulus 1 Korintiërs 13 die gedig inlei met die woorde, maar beywer julle met die oog op die beste gawes en ek wys julle 'n nog uitnemender weg. Daar's 'n uitnemender vloei van die Gees, waar al die ander dinge wat die Gees werk, heen wil gaan. Kom ons bly by vloei. En die gemeente het in 'n ander rigting gaan, maar nou wil hy die vloei weer reg kry, sodat die groei kan kom. Hy sê mos vir die gemeente, kan nie met julle praat soos volwassenes nie, moet met julle praat soos kindertjies. Hierdie liggaam wat die Gees geskep het, het nie gegroei soos dit moes nie. Hy wil die vloei reg kry, sodat die groei kan kom. En hy ontmoet hulle waar hulle is. Onthou, God bly getrou. Onthou jy, 1 Korintiërs 1 vers 9, God is getrou. Hy het ons geroep in hierdie vennootskap in met Jesus Christus. God, die Gees trek nie uit as die groei in die liggaam nie reg is nie, as die tempel nie reg is nie, die Gees trek nie uit nie, hy het gekom om te bly. Nee, hy wil ons help om die vloei reg te kry, sodat die groei kan kom. En Paulus ontmoet die mense waar hulle is. Julle beywer julle met die oog op die beste gawes. Dis great. Maar kom, ek wys vir julle die uitnemende. Op 'n ander plek sê hy, maar ek wys vir julle die heel beste weg. Ekskuus, dis 'n ander vertaling. Die heel beste. En hieroor het ons laas gesels.
Die vloei in die Korintiërs gemeente het gelyk asof dit die klem sit op mense se belewennisse en eintlik die individu. Paulus sê, al praat ek tale van mense en engele, maar ek het nie liefde nie, dan het ek 'n weergalmende gong of 'n kletterende simbaal geword. Dit lyk of die stelling gaan oor aanbidding. Onthou jy, daar op die heuwel was daar 'n tempel waar die moeder van al die gode aanbid is, en dit was hoe haar praise and worship team geklink het. Weergalmende gong en kletterende simbale en mense word opgesweep en hulle praat in tale. En Paulus sê, as ek aanbid, die Here aanbid, en ek het nie die mense, sy mense lief nie, is dit hoe my aanbidding is. Doen dieselfde met die gawes, al hierdie gawes waaroor hulle geredeneer het, dis die Gees wat dit werk. Maar as ek nie liefde het nie, is selfs daai werkinge van die Gees betekenisloos. Hoor jy hoe hy die vloei wil reg kry? Kry die fokus reg, kry die vloei reg. Die gemeente het koers verloor, hy wil die koers reg kry. Maar hulle moet eers besef, jy gaan mos nou nie vir 'n padkaart, jy gaan nie 'n padkaart gebruik as jy nie besef jy het verdwaal nie. Jy dink jy's op pad, dis hoe die gemeente was. Hulle het gedink hierdie vraag wat hulle het oor die watter gawes is die belangrikste, dis die great vraag. Vra die verkeerde vraag. Die vraag is, hoe kan ons saam groei? Hoe kan die liefde van Christus in ons groei? Nou deel ek al my besittings uit en gee my liggaam oor, sodat ek my daarop kan beroem, maar ek het nie liefde nie, baat dit my niks. Hierdie mense is so beïndruk, die offers van mense, kyk hoe geestelik is daar, kyk wat daai ou gegee het. En hulle vergeet die kern van offers. Dit gaan oor die liefde wat dit motiveer. So Paulus probeer met die eerste deel van hierdie gedag, die gemeente op koers kry. Die gemeente kry om weer te vloei in die rigting wat die Heilige Gees vloei. Vriende, daar is soveel mense wat vra het oor die leiding van die Heilige Gees. Hoe weet ek die Gees lei my? Hoe hoor ek die stem van die Heilige Gees? En ek wil jou uitnooi om te hoor, hier is dit so duidelik soos daglig. Die uitnemendste werk van die Gees, die leiding van die Gees. Paulus is hier gevul met die Heilige Gees, die Gees se energie gee vir hom woorde om mense te help om te besef, hier is die primêre fokus, hier is die koers. Ons moet groei in liefde. Aanbidding is vals as ek nie die mense om my lief het nie. Gawes beteken niks as ek nie die mense lief het nie. Wanneer ek die mense lief het, hoe kan aanbidding dan wees? Hoe kan die gawes dan wees? Hoe maak my offers nie dan regtige verskil nie as ek mense lief het? Die fokus is baie duidelik. Die Here los ons nie in die donkerte as dit kom by die leiding van die Heilige Gees. Dis nie 'n raai storie nie. Die fokus is baie duidelik. Groei in liefde vir mekaar. En nou, daai energie is klaar in jou aan die werk. So kan ons die video hierso pause en dan wil ek jou 'n bietjie vra om te dink oor die uitnemendste, die beste werk van die Gees. Die energie van die Gees wil in hierdie rigting vloei. Ons mekaar lief het. Hoe help dit my en jou om koersaanpassings in ons lewe te maak? Wat kom by jou op as jy hoor daai energie wat vir Paulus gehelp het om te sien, hier is die uitnemendste werk. As hy net die gemeente kan kry om hier te fokus, gaan al die ander goed, al die issues waaroor hy die hele brief skryf, kan opgelos word as die mense net groei in die liefde van Christus vir mekaar. Wat kom by jou op as jy hoor dat daai energie vloei nou in jou? Is daar nodig in jou lewe om koersaanpassings te maak? In ons as 'n gemeente? En hoe bemagtig hierdie energie my en jou? Juis om nie, hoe sê ons, te major op minors nie, maar om die fokus reg te kry. Kom ons gesels so 'n bietjie oor die energie van die Heilige Gees en die uitnemende weg van 1 Korintiërs 13, die liefde. So, hoe is die kultuur van God se koninkryk?
Hoe lyk dit as die beeld, die liggaam van Christus, volwasse word? Hoe lyk dit as ons vir die wêreld wys dat Jesus koning is? Hoe lyk die uitnemendste werk van die Heilige Gees? Kom ons lees saam. Liefde bly geduldig. Liefde gee om. Liefde is nie jaloers nie, spog nie en is nie verwaan. Liefde tree nie onbehoorlik op nie, jaag nie eie belang na nie, is nie lig geraak nie. Dit hou nie boek van die kwaad nie, is nie bly oor onreg nie, maar is saam bly oor die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verduur alles. So wat die eerste deel van die gedig ons wil help om te besin, is ons op koers? Is die tweede deel van die gedig, die koers, die uitnemende weg. En ek wil jou uitnooi, ons gaan so 'n bietjie gesels oor 'n proses, want onthou jy, disippelskap is nie om iets te weet nie, is om iets te word. Ons gaan so 'n bietjie gesels oor 'n proses waarmee ons die res van die jaar gaan besig wees. Dis nie hastig nie. Dit vat herhaling en dit vat tyd om te word. En die proses begin by dit wat Paulus hier skryf. Onthou nou, dieselfde energie. Dis miskien 'n vraag wat jy kan vra, wie het hierdie gedig? Dis 'n samewerking gewees tussen Paulus en die Heilige Gees. En dieselfde Heilige Gees woon nou in jou, vloei in jou, en as ek en jy ons koers kan regkry, dis die vloei, dan gaan die Heilige Gees ons help om te groei, saam te groei in die liefde. So die eerste, of kom ek sê een aspek, ek wil dit nou juis nie in volgorde genoem het nie, so kom ek sê dit ook. 'n Aspek van die proses is dat ons werk met die woorde. En ek wil saam met jou kyk net na die eerste sinsnedetjie in ons Bybel wat ons vandag gelees het, liefde bly geduldig. In die Grieks 3 woordjies, agape en dan 'n werkwoordjie. Agape, liefde, die liefde en dan 'n werkwoordjie. Nou agape is een van 4 Griekse woorde wat gebruik is om vir liefde. Jy het 'n woordjie gehad wat as jy lief is vir dinge, dan het jy 'n ander woordjie gehad as jy lief is vir vriende of familie, dan het jy 'n ander woordjie gehad vir seksuele of romantiese en erotiese liefde, en dan was daar agape. Agape het 'n paar dinge beteken, maar hier is die amazing ding. Jesus het daai woordjie gevat. Die mense wat oor Jesus geskryf het daai woordjie gevat, die apostels, agape. En hulle het op so 'n manier gelewe, die eklesia het op so 'n manier gelewe. Hulle kultuur was van so 'n aard dat die Griekse woordjie agape se betekenis oor tyd verander het. En vandag ken ek en jy agape as die hoogste vorm van liefde, die volmaakte liefde, die goddelike liefde, die onvoorwaardelike liefde. Was nie so nie, maar dit was die Jesus en sy eklesia wat 'n woordjie se betekenis verander het. Mag dit weer gebeur. Mag die woordjie liefde weer word wat dit bedoel was om te wees, omdat ons anders lewe. Wat is die inhoud wat Jesus en die eklesia vir agape gegee het? Dis wat Paulus hier skryf. En ons gaan net kyk na een aspek, die liefde, en dan is daar 'n werkwoordjie wat ons Bybels vertaal met bly geduldig. Kom ons kyk 'n bietjie na daai woord. Dit is die een deel van die proses. Ons werk 'n bietjie met die woord. Die Engels sal sê suffer long. Persevere patiently and bravely. So die liefde doen iets wat lang lyne span. Waar dinge nog nie is soos God dit wil hê nie, waar mense miskien nog nie lewe soos wat hulle klaar in Christus is nie. Lang lyne. Wat doen die liefde? Die liefde werk nou nie lekker in Afrikaans nie. Die liefde, geduld. Dis 'n werkwoord.
Hoe engage ek met mense wanneer hulle nog nie is wat God hulle bedoel het om te wees nie? Hoe engage ek met dinge wanneer dit nog nie is wat God het bedoel het om te wees nie? Lang lyne, persevere, patience, brave. So as ek 'n bietjie van 'n greep op die woorde het, wat doen ek dan? Dan saam met ander gelowiges aanskou ek Jesus. Ons het 4 boeke, die evangelies, waar ons sien hoe Jesus gelewe het, toe hy fisies hier op aarde gelewe het. Dan onthou Hebreërs sê, gister, vandag tot in ewigheid, Jesus Christus dieselfde. Hy is dieselfde. So, hoe het Jesus geduld? En dit kan 'n verhaal wees of dit kan 'n spesifieke persoon wees wat jy miskien wil vat. Petrus byvoorbeeld. Hoe het Jesus Petrus geduld? Geduld klink nou nie reg lekker nie, want dit klink net of Jesus hom geduld het. Verdra het. Nee, Jesus het hom geroep. Jesus het 'n toekoms gesien, van die begin af, geweet waartoe Petrus op pad is. En hy het met hom engage, en selfs wanneer Petrus goed gedoen en gesê het, wat nog nie is, wat hy bedoel was om te wees nie, geroep is om te wees nie, het Jesus nie onttrek nie. Nee, hy het gebly, hy het gestiek, hy het committed gebly, hy het bly gesels, hy het bly uitnooi, hy het bly leer, hy het bly vra. Hy het hom genooi daar na die berg toe. Al het Petrus gesê, hy vir Petrus gesê, jy moet agter my gaan, Satan. Toe Petrus vir Jesus sekere goed sê, toe Jesus sê hy gaan sterf. Jesus het gestiek. Petrus vir Jesus verloon, wat doen Jesus? Skryf hom nie af nie, Jesus is bly, vergewe. Jesus geduld. Ons aanskou Jesus. Nog 'n aspek van die proses. So ons werk met woorde en dan aanskou ons daai woorde in Jesus. Nog 'n aspek van die proses. Nou ontvang en omarm ons Jesus se geduld met ons. Onthou vriende, dit wat Jesus deur die evangelies vir individue gedoen het, het hy vir ons almal aan die kruis gedoen. Hoe geduld Jesus my? Hoe geduld hy jou? Roep ons, kommunikeer met ons, bly teenwoordig, vergewe, hou aan, sy roeping hou aan, hy trek dit nooit terug nie. Hy leer ons, met geduld, ons verstaan nog nie, ons kry dinge nog nie altyd reg nie, maar hy bly engaged. Dis vir my so treffend, laat Paulus hier begin, want hy weet wie ons in Christus is, wie ons geroep is, die liggaam wat vir die wêreld gaan wys, Jesus is koning, maar dis lang lyne wat gespan moet word, vir ons mekaar geduld, sodat die wêreld iets kan sien van 'n nuwe manier van mens wees. So ons ontvang Jesus se geduld, nie net vir my nie, ook vir jou. Ek kyk na jou as iemand wat deur Jesus, tog die Afrikaans werk nie, geduld, langlyne, weet wie hy jou geroep het, teenwoordig in jou lewe, en so begin ons ook na mekaar kyk, deur die oë van Jesus se liefde. En dan begin ons droom. As dit is wie Jesus is, as dit is wat hy vir ons kom doen het in sy liefde, wie hy vir ons is, hoe kan ons al hoe meer daai liefde weerspieël? Hoe kan dit in 'n gemeente lyk as ons groei in die liefde, geduld? En onthou dieselfde energie wat hierdie gedig saam met Paulus geskryf het, die Heilige Gees, woon klaar aan jou. Jy kan hom nou vra, droom saam, Heilige Gees gee vir ons prentjies. Hoe kan ons groei? En vriende, dan moet ek myself ook, wanneer ek so verbeel en 'n prentjie begin kry, myself evalueer. Paulus sê as ons die nagmaal gebruik in Korintiërs 11, moet ons onsself ondersoek. Hoe is my deelname aan die gemeente, sodat die gemeente kan groei in die liefde, geduld? Daag ek op? Ek kan net iemand geduld, ek bedoel nou op die manier wat ons in Jesus sien. As ek teenwoordig is, as daai persoon teenwoordig is, daag ek op. Leer ek iemand ken. Ek kan net geduld met iemand se foute en swakpunte en hulle met my, as hulle my leer ken. So, ek evalueer my deelname. En dan, ek oefen dit.
Ek oefen dit. So iets is van my wat jou irriteer, oefen dit. Geduld my. Ek is in Christus, maar ek is besig om dit wie ek in Christus is te word. Ons is besig om dit saam te word, te groei as 'n liggaam. En ons geduld, ons span lang lyne, suffer long, nie kits nie. Ons groei saam. En dis die proses waarmee ons hierdie res van die jaar gaan besig wees. Maar jy moet dit omhels, dat God getrou is. En dat hierdie Heilige Gees, die Gees wat hierdie liefde werk, in jou en in my woon en werk. Ons gaan moet anders na onsself en mekaar leer kyk, anders leer dink, en ons gaan hierdie uitnemende weg, ons gaan die vloei moet hê, sodat ons hierdie uitnemende weg kan stap, dat ons kan groei. En dis waarmee ons die res van hierdie jaar gaan besig wees. Ek vertrou dat julle nou goeie gesprekke gaan hê verder oor hierdie deel van die gedig en die Heilige Gees wat my en jou wil help om te aanskou, te ontvang, te verbeel, want as jy verbeel, dan kan jy verbeeld om myself te evalueer en om dan te begin oefen. Ek probeer nie om geduldig te wees nie. Ek oefen, ek geduld die res van die liggaam in Christus. Die Here seën vir jou vir die res van die deel van die gesprek. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir u Gees wat in ons woon en werk. Dankie dat ons ook nou gesprekke kan hê. En Here, dankie dat die Heilige Gees se energie in elkeen van ons vloei. Help ons om in lyn te kom met die vloei van u krag, u liefde. En seën ons gesprekke ook nou, dat elke gesprek ook sal aanleiding gee tot dit in Jesus se naam. Amen. Seën vir jou vriend en ons kuier weer volgende maand saam.